hulle die oggend na my toe kom. Toe sê ek op vir hulle, ek wil graag vir haar vir die laatste sien, hoe sy na die periode staan toe neem. Toe gaan ons na die 6de vloer toe en ons het toe vir hom gesê, die ouwe gesê, ons wil die lijkie gaan kyk. En hy maak die vries op en my ons sê vir hom, kom maak hy aan oor die vries op, waar is die mok? En hy sê nie, die sê mokelijk uit vir ons. En wat hy ook maak, toe leer die wijwes aan haar in like, wit plastic toegemaak met wit sierlikheid. Toe haal hy die een wijwe en toe was hy nog syk in die oos in en, en hy gooi hy terug. Toe klink het net pas ons gespruis en wat in vries so soet het geklink. Toe wat hy oos in uithaal, toe gooi hy hy net so op die vries, toe val het net af pas ons een stuk vleis op die vries. Dan gooi hy die body so in die rondom om het open te maak. Ek het gehuil toe ons huis gesien het.